Julle baie welkom DKNT vanaand. Hey Martin. Altyd vir een bank. Weet, apart is julle kortentlike mense en dan saam lyk julle vir my so stout. Ek weet nie, Bonnie en Clyde. Sy's nie apart eers kortentlik. Super, waardeer dit. Luister, baie geluk met hierdie album. Mense wag al jare hiervoor en is alles hier so op van To Stop My Heart in a Moment Like This, Lang Leef Liefde, Melanie is ook sommer daar so op. Hoe het julle opgeneem? Ja, dit was interessant. Ek weet, dit is maar so lang gevat. Het, ja. Ons het letterlik net nie die tyd gehad om fisies daai studio tyd te gaan boek nie. Want jy is besig. Ja, obviously sê ek nou al eie shows, ek het my eie shows en dan doen ons nog song shows. So dit het net 'n bietjie crazy. Ons het opgeneem so in die dae wat ek by die huis kom, dan gaan ek die studio toe en doen ek 'n paar goed en ja, sy sy net terugkom. Ons is nooit saam in die studio nie. Maar hierso is hy nou. En nou is dit eintlik luister, julle is apart baie besig. Ek weet jy gaan jy 'n kinder DVD uitbring? Het ek dit gelees gehoor? Daar's hy aan die einde van die jaar, so September maand gaan begin opneem. Kinderalbum, Johan Voser het klaar liedjies geskryf en 'n DVD word dan gemaak daarvan. Het jy name nodig vir jou karakters? Nie Koempie en Gugu nie, is geneem. Nee, daar is 'n karakternaam, maar ek mag nie sy naam noem nie. Gaga en Madonna. Gaga en Madonna. So die kinders bang word. En jy is eerst daar so van Rosa, hoor ek. Is dit? Rarig. Ek dink ek weet waarvan jy praat. Ja, maar ek dink nie dit is as akteur nie. Ek dink ek gaan net feature as 'n artist. Ja, ek is nie. Ek moet seker 'n bietjie ek sal 'n bietjie bang wees vir CP acting. Ek dink ek gaan dit afproe. Bonnie and Clyde. Ek sien 'n paar karakters daarso. Ja, nee. Wat dalk gou my Liani van die OC se storie. Wat verteenwoordig jy waar? O, wat wonderlik is in 'n moment daarvan geweet, reg? Sê weer? Jy het daarvan geweet? Ja. Okay. Ja, Barry was gemuil geweest deur die einste mense wat my en Jay gesien op wat hulle liedjie van In a Moment Like This. Ons het ons gecover. Okay. Van die mense van Europa. Ja. Toe sê hulle, hoorie, die meisie is nou deel van Eurovision, Pastora is haar naam. Ja. En stel ek nie belang om 'n versie in 'n koor op te neem en dan gaan hulle klomp mense reg oor die wêreld se gesigte gebruik het. Ja. Die mense moet gaan kyk na Eurovision 2012. Hulle speel nou juis met die kompetisie wat aan die gang is aan daai kant. Is dit iets wat jy nou vreem, wat taal is dit? Dis 'n Spaans liedjie. Ek moes foneties het Johan vir my die woorde geskryf. Ja, Zurita, gaan jy sing in Spaans? Quarante, ja, sê ja. Ek moes al die woorde so mooi ho ho ho. Dis so sing, ja, nee, ek moes. Ho ho, is dit 'n Kersliedjie? Nee, nee. Sê ja, ek moes foneties dit doen en dis wonderlik. Ek is in die video en dis 'n groot eer en ons het die mense gevra kan ons daai liedjie vir die volgende album baie graag om in Afrikaans dat oorskryf. Okay. Het hulle gesê geen probleem vir Johan Voster. Ek het eers gelees, eers ek het julle twee begin saam sing het, was dit al in die dae van Eden gewees? Ja, definitief, dit was net nadat weet Johan en Voster en Sean het ons met Mousy Records toe begin en hulle het daar toe gesign net voor sy daai massiewe album uitgebring. Het ons, ja, ons het 'n song saam gedoen met die naam, sy regte naam is You're My First Love. Ek dink ons het hom ook hier opgesit. Ja, ons het maar al die goed wat saam gedoen het al klaar ook maar bygesit, weet ja. vir bonusse. En ja, na daai song toe besef was maar ons stemme werk net. Ek weet nie om dit eintlik te sê nie, maar sonic, die frekwensies werk op een of ander manier, komplementeer mekaar en dis maar hoe kom ons dit doen. Julle tree baie mense saam op. Ons tree redelik baie saam op, ja. Ons doen nogal. Die storie, ons het sy stad op hoog. Ja, baie. Hy haal my baie uit. Jy haal my ook uit. Sy maak sy gedansies en goed. Ek wil sê, hoe die een man gedans het. Jy weet, nie, is dit een grapje. Dit is net ook. Ja, ons het baie van op die stage. Ek dink, dit is wat werk. Dit is net een ding wat werk. En ek weet, ons hoef nie noodwendig. Ek sê, if it ain't broke, don't fix it. Ja. Absoluut. Dit werk en terwijl het werk, gaan ons het geniet. Engelse woord, chemistry. Ja, chemistry. Voor jullie alles van die beste. Jay en Liani, Bonnie en Clyde is uit. Ek weet, ongelooflijk gedoen. Maar dankjewel om keer op die kant hier vanavond. Bye bye dan. Dankjewel.